Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons sê baie dankie. Besonder, uniek is dit, om te weet, ons kan in die midde van 'n ewige God staan, in die heiligdom van 'n ewige God, die Jesus Christus wat die voorhangsel geskeur het, en ons die opening gegee vir die Vader, Seun en Heilige Gees te staan, met die werklikheid van die Logos, die woord van God, wat vir ons gegee is. Hierdie Logos word 'n remelwoord wanneer ons dit gebruik in ons binneste, en wanneer ons dit uitspreek, gaan daar iets gebeur. En Here, ek vra dat die Heilige Gees weer eens vanoggend hierdie woord gaan lewendig maak in elkeen van ons, dat ons sal, soos die lied wat ons sing, we've got the power in the name of the Lord. Enemies' works are defeated. En ons vat ons oorwinning in die naam van Jesus Christus op hierdie oomblik. Heilige Gees, soos U wil, gee ek nou oor aan U, om U doel te bereik in elkeen van ons lewens, in Jesus mooi naam. Amen. Nou, daar is ook iets genoem vanoggend, en ek dank die Here vir die bevestiging van reg voor die diens tot nou toe, en Christus ook bevestig. Wat doen ons, en hoekom kan ons nie antwoord op ons gebed nie? Het jy al gewonder? En ek gaan 'n eenvoudige week of 2 spandeer op die probleem hoekom ons nie antwoord op ons gebed kry nie. Maar ek wil graag begin met die volgende gedagtes en prentjies en so aan. Wat sien jy daar? Dis nie ou huis nie, mense bly daar. Daar's surfboards daar, en daar's handdoeke buite. Kyk mooi. Daai huis word bewoon. Wie wil in so 'n huis bly? Wil julle nie? Ek weet nie of jy van die dag gesteel. Daar's hy. Okay, kom ons kyk na volgende. Wil julle so 'n huis hê? Die tuin is netjies, gras is netjies, maar wie sê hierdie huis is bewoon? Ander huis was daar, kon ons sien, daar's mense, daar's dinge wat gebeur. Hierdie huis is dalk 'n vakansiehuis van 'n ryk man. Kom ons kyk 'n bietjie verder. Is die huis nou bewoon? Nee. Daar sê dankie Brady. Hierdie ou los sy karre daar. Vanoggend wil ek met u praat oor u geestelike woning. Hoe lyk u geestelike woning? Soos die eerste prentjie gewys het van die huisie wat daar is, en son is wel bewoon. Baie kinders van die Here, of nie kinders van die Here, baie mense is lewende so. Hulle is nie gepla met God se woord nie. Hulle is nie gepla lyk hulle geestelike woning nie. En hulle gaan elke dag maar net aan. Ander kom by hierdie plek en hulle sê ek het my kerk, ek het my saak is reg, en hulle gee so mooi voor, maar dit is leeg. Ek lees my Bybel, die karre wat daar staan, ek lees, ek bid gereeld, maar dit is leeg. En ek wil met u praat, en u moet mooi raak sien, wat wil ek vir u wys vanoggend. Die gedagte daaraan, wat God se woord uitlig. Hoe lyk u woning vandag? Johannes 15 vers 7. En ek wil vra of die volgende u woning is. Kyk mooi. Is dit hoe u woning is? Kom ons lees uit Johannes 15 vers 7 vir ons. As julle in my bly, en my woorde in julle, sal julle vra net wat julle wil hê, en julle sal dit verkry.
Met ander woorde, hoe lyk my woning as ek waarin woon? In die huisie daar by die see, wat so verwaarloos lyk, hierdie mooi huisie met alles. Nee, die kind van God se woning is Jesus. Jesus sê, as julle my bly. En ek wil daar begin vanoggend, oor die woning, waar u is en ek moet inwees, om antwoorde te kry op ons gebede. Maar daar's 'n beginpunt, om te kyk daarna. Die Amplified sê, if you live in me, abide vitally united to me, dit gaan ook oor die wynstok, ons het gesing daarvan, van die wynstok alles bevestiging, and my words remain in you, and continue to live in your hearts, ask whatever you will, and it shall be done for you. Wat is die twee vereistes? As ons in Christus woon, abide in hom, en sy woord bly in ons, dan sal ons vra net wat ons wil, and it shall be done for you. God's word says, if you live in me, and what I say lives in you, then ask for anything you want, and it will be yours. The message said, but if you make yourselves at home with me, and my words at home in you, you can be sure that whatever you ask will be listened to and acted upon. Die Bybel vir almal. Julle moet by my bly, en die dinge wat ek vir julle sê, moet in julle harte bly. Dan kan julle vir my vra wat julle wil hê, en ek sal dit vir julle gee. Waar is u woning vanoggend? Hoe lyk u woning vanoggend? Waar woon u vanoggend? Waar, as u sê, wat is jou adres? Dis 126 Harry Smith werk, maar die ware kind van God se woning is Jesus. Ek woon in Jesus. Dit moet ons gedagtegange wees, die plek ook nou bly net op aarde vir 'n oomblik, maar die werklikheid om te besef, ek woon in Christus, dit maak die verskil vandag, dit maak die verskil in ons lewens vandag. Waar woon u? Kom ons kyk net na die volgende. Is u in Christus? Is die werklikheid dat u in Christus is vandag? Of is hy besig, sê ek bly hierso en ek vra die Here my te help? Nee, om gebedsbeantwoording te kry, moet ek besef, ek is verborge in Christus. En dis my adres, dis waar ek is. Here, ek begin om te bid, wanneer ek weet, ek bid in die woord, wat sê die Griekse, die woord, bly, abide, live. In Grieks is meno. 'n primary word, met ander woorde, dit is 'n werkwoord. En wat sê 'n werkwoord vir my? Dis iets wat ek moet doen. To stay in a given place, state, relation or expectancy, abide, continue, dwell, endure, be present, remain, stand, tarry for, en dan sê on thine own. Met ander woorde, dis 'n keuse, 'n besluit wat ek maak, ek wil in Christus woon. Ek moet daai besluit neem. Niemand anders kan dit vir my doen nie. Jesus sê dit, as julle in my woon. If you abide in him. As ek die besluit neem vandag, ek gaan in die Here woon, dan gaan daar iets gebeur. Wat is die versekering wat ons het as ons in hom woon vanoggend? The assurance that we have if we abide in him. In die sendbrief van Johannes 1 Johannes, 2 Johannes, 3 Johannes, is seker die meeste paar hoofstukke wat hierdie woord meno gebruik.
om in hom te woon. Ek dink 150 keer in die Nuwe Testament wat die woord voorkom, maar daai 3 sendbriewe, 1 Johannes, 2 Johannes en 3 Johannes, gebruik Johannes hierdie woord geweldig baie. Kom ons kyk. 1 Johannes 4 vers 13. Hieraan so weet ons dat ons in hom bly en hy in ons, dat hy ons van sy gees gegee het. Getuig die Heilige Gees saam met u gees? Is kind van God? Wat verklaar dit? Ek bly in hom en hy bly in my. Ek het die besluit geneem. Ek het die besluit geneem, ek gaan in Christus woon. Want sy gees oortuig my daarvan. Die Amplified sê, by this we come to know, perceive, recognize and understand that we abide, live and remain in him and he in us, because he has given, imparted to us of his Holy Spirit. So met ander woorde, wanneer die Gees in my hart praat, dan sê die Gees van God, jy is in Christus Jesus, jy woon in hom. We have the power in his name. Dit maak 'n verskil om te weet vanoggend dat u en ek kan begin optree in die naam van Jesus, want hy woon in ons. Ons woon in hom. Ons is beskut, ons is beskerm in hom. Though Satan rages, het die liedjie gesê. We abide in him. En daarom moet ons beweet vanoggend, wanneer ons by hierdie punt kom in ons lewens, en ons besef, Here, ek bid, en ek gaan vra, dit wat ek vra moet vir my gedoen word. Die saak is, ek moet perceive, I must know, I must recognize and understand that I abide in him. Wie kan dit vir my wegvat? Niemand nie. Want die Gees van God is daar. En wat sê die woord? Sterker is hy wat in my is, as hy wat in die wêreld is. Groter is hy wat in my is, as wat in die wêreld, die Heilige Gees. Niemand kan dit van jou wegvat nie. The Message vertaling verklaar dit so. This is how we know we're living steadily and deeply in him. And he in us. He has given us life from his life, from his very own spirit. This is how we know we live instead. Dis ons weet dit. Want God se Gees sê dit. Of is jy onseker? Sê God se Gees vir u. Hy is sy kind. Die wie ons uitroep, Abba Vader. Gees getuig saam met ons gees. Die Nuwe Lewende Vertaling sê die woorde. Hieraan weet ons dat ons in 'n hegte verhouding met hom leef en dat hy ook in 'n hegte verhouding met ons leef, aan sy Gees wat aan ons gegee het. Wie van julle leef in 'n huis saam met iemand anderste? En dan praat jy met mekaar nie. Praat jy wanneer die tannies die sissies stilstype kry nie. Maar wanneer jy saam in 'n huis woon, is daar 'n hegte verhouding? Dis my vrou, dis my kinders, dis my mense wat hier bly. Hierom weet ons dat ons in 'n hegte verhouding met hom leef en dat hy ook in 'n hegte verhouding met ons leef. Dat is iets wat ons mekaar bind. Die Heilige Gees. Wat is die voorwaarde dan om in hom te bly? The conditions of dwelling in him. Sien, daar's voorwaardes ook.
Wat is ons voorwaardes? As ons saam bly, ons help mekaar. En ek lyk so goed because I eat so good. So voorwaarde my vrou gesê het, sy sal vir my sorg. En ek sal haar help so ver as moontlik. Net soos daar geestelike voorwaardes. Wanneer ons sê, ons bly in Christus. Wat ons moet nakom. 1 Johannes 3:24. En hy, wat sy gebooie bewaar, bly in hom. As julle in my bly. Here, ek gewaar u gebooie is. Ek doen dit wat u vra. Dit is my deel van die kontrak. My deel om te verklaar, ek woon in u, Here. En hieraan weet ons dat hy in ons bly aan die Gees wat hy ons gegee het. Kyk hoe dikwels kom dit dat die Heilige Gees die bevestiging is. Sonder die Heilige Gees is daar geen bevestiging nie. Maar wanneer sy gebooie bewaar, dan weet ek, hy bly in my. En sy woord word 'n werklikheid. Sy woord word 'n waarheid. Die Amplified verklaar, all who keep his commandments, who obey his orders and follow his plan, nie jou eie nie, live and continue to live, to stay and abide in him, and he in them. They let Christ be a home to them, and they are a home of Christ. Allow Christ to be a home to them, and they are a home of Christ. Met ander woorde, Christus is in beheer. And by this we know and understand, and have the proof that he really lives and makes his home in us by the Holy Spirit, whom he has given us. So waar kom dit neer vandag? Here, ek gaan bid vir wat ek wil hê. As julle my bly, my woorde in julle. So jy vra net wat julle wil, en julle sal dit verkry. Maar die voorwaarde daaraan is, ek moet sy gebooie bewaar. Hoe is die Bybel vir almal? As ons doen wat God sê, dan bly ons by hom en hy bly by ons. En ons weet dat hy by ons bly, want hy het vir ons die Heilige Gees gegee. Die bevestiging. Here, ek doen wat u woord vra. Is dit net wat die woord vra? Soos ek nou nog genoem het, die Here op my hart gelê en ek het gedink daaroor getwyfel en ek soek bevestiging. Here, moet ek begin met die reeks so heiligmaking? Wie het vir my gesê, die duiwel gesê? Hey, maar dit is in die nag as ek wakker gemaak so 2 weke terug. Here, maar dit is 'n moeilike onderwerp. Die mens, hoe gaan die mens aanvaar? En ek bid, ek sê, Here, ek soek bevestiging daarop, dat ek moet dit doen. God se Gees, ek wil sy opdrag uitvoer. Kom ons gaan verder. 1 Johannes 2 vers 6. Hy wat sê dat hy in hom bly, behoort self ook so te wandel, soos hy gewandel het. Dis nou die ander ene. As ek sê ek bly in hom, behoort ek self ook so te wandel, soos hy gewandel het. God's word. Those who say that they live in him must live the same way he lived.
Wat beteken dit? Wie moet dit uitdra? Die een wat die hoof is van die huis, Christus. Ek moet sy beeld uitdra. Hoe is die boodskap? Ons moet dus nie net praat oor wat hy wil hê nie. Dit is so maklik. Sê ja, doen dit en doen dit. Ons moet elke dag daarvan werk maak om presies soos te leef soos Jesus geleef het. Elke dag. So kan ons seker wees dat ons deel van God se familie is en bly. Met ander woorde, wanneer jy die woord verklaar, bly in my en my woorde in julle, dan moet ek dit uitleef. Moenie skaam wees nie. Ons moet net nie praat nie. Ons moet doen soos Jesus. En my lese is, julle ken my al teen hierdie tyd, my lese is, as Jesus na my plek gestaan het, wat sou Jesus gedoen het in my skoene? Hoe sou Jesus opgetree het? Maar pastor, jy verstaan nie, daai oud my te nagekom, daai persoon het my seer gemaak, daai in sy woorde. Wat sê Jesus? Bid vir jou vyande. Wees lief vir hulle. Here, maar wat gaan jy doen? Hulle gaan my gevange neem. Petrus, wat doen jy? Kap die diensknegt se oor af met die swaard. Wat sou ons gesê? Ja, dit is sy verdiende loon. Hulle wou my kom arresteer. Wat doen Jesus? Hy buig neer, tel hy oor op. Sit hom weer terug. Sonder operasie word daai man se oor weer op aangesit. Kind van God, hoe tree u op? As u sê, jy woon in hom. Wat maak u? Sonder hom is ons nutteloos. Without him, we are nothing. Dit is nou waarna ons moet kyk vandag. Johannes 15 vers 5. Ek is die wynstok, julle die lote. Wie in my bly, dis weer daai Griekse woord wat die bly gebruik word. En ek in hom, hy dra veel vrug, want sonder my kan julle niks doen nie. Wat kan ek doen sonder Christus? Amplified say, I am the vine, you are the branches. Whoever lives in me and I in him bears much abundant fruit. However, apart from me, cut off from the vital union with me, you can do nothing. So moenie dink, ek kan daar beroem, ek is 'n kind van God. O, ek het die mooi pragtige woonplek en dit lyk alles mooi netjies en reg. As ek nie in Christus is nie, beteken ek het nul kontrak. Bible basic in I am the vine, you are all the branches. He who is in me at all times, as I am in him, gives much fruit, because without me you are able to do nothing. Hoe lyk die vrug wat jy dra? Wat sê hulle van die vrug? Is jy in Christus? Bly in hom? Woon jy in hom? Boodskap sê, stel julle dit goed voor. Ek is soos die druiwestok, julle is soos die takkies. Sonder die druiwestok beteken die takkies tog niks nie. Net so beteken julle ook niks sonder my nie. Leef elke oomblik van die dag in afhanklikheid van my. Ek sal dan elke oomblik by julle ook wees. Hoor die belofte, as julle my bly, is ek elke dag van die oomblik by julle. So sal julle vir God 'n vrugbare lewe kan lei. Sonder Christus niks. Met hom alles is moontlik. Bly in hom. Abide in hom. Dis die eerste deel. Om antwoord op gebed te kry, is om hom te woon.
1 Johannes 2 vers 28. En nou my kinders, bly in hom, sodat ons vrymoedigheid kan hê, wanneer hy verskyn en nie beskaam van hom weggaan by sy wederkoms nie. Tot op die laaste moet ons in hom bly. Ons kan nie net begin sê, ek kan my hart aan die Here gee, aan die brand, nou woon ek in die Here nie, maar na so rukkie dan sê, ag nee wat. Ons moet in hom bly tot op die einde, op die wederkoms wanneer Jesus kom. En dit is die groot saak. And now my little children abide, live, remain permanently in me, so that when he is made visible, we may have and enjoy perfect confidence, boldness, assurance, and not be ashamed, and shrink from him at his coming. Now my little children, abide in him. Abide. Kan ons dit meer beklemtoon? Abide in me. Kan ons meer sê, Here, wat vra u vanoggend? Ons wil antwoorde op ons gebed hê, Here. Maar wat vra u? Om met my te woon, sê Jesus. Om my gebooie te ondersteun, om te hoor wat sê ek, om te doen wat ek vra. Dis wat hy vra vanoggend van ons. Die boodskap sê, my liewe kinders, konsentreer nou daarop om baie naby aan Jesus te bly leef. Julle vra waarom? Wanneer Jesus sigbaar terugkom, sal julle dan nie so skaam hoef te wees dat julle wil weghardloop nie. Nie kop onderste bo nie, maar met oop arms sal julle hom dan kan verwelkom tot by die einde as Jesus kom. Bly by hom. Tweede gedeelte is, as julle woord aan my bly, maar ek gaan vandag hier ophou. Gaan nie die tweede gedeelte, ons gaan volgende week, as die Here wil, kyk, nou as die woord in ons is, wat beteken dit? Wanneer die woord in my lewe is. Ek sluit met hierdie woorde. The more I abide in Christ, the more I can live beyond the way I think my life should be, to find joy in what already is. Amen. Die meer ek in hom leef, verborg in hom. So vat Johannes 15:7, gaan maak dit jou eie. Gaan doen dalk 'n bietjie studie in die week. Wat beteken dit as God se woord aan my bly? Wat kan ek doen? Ek woon in hom, ek is bedek, met ander woorde, ek weet ek is veilig in hom. En wat gebeur wanneer sy woord in my hart is? Wanneer die logos woord wat gespreek is, begin 'n remelwoord word, wanneer ek dit gebruik. En dis waaroor dit gaan. Kan ek sê dit staan geskrywe? We have the power in Jesus' name. Begin dit verklaar in jou lewe en mag die Here u seën. Kom ons bid net saam. Hemelse Vader, baie dankie. Om te weet, Jesus het baie duidelik gespreek. Baie duidelik te bedoel. Toe sê, woon in my. As julle my bly, en my woord in julle, sal julle vra net wat julle wil, en julle sal dit verkry. Here, dankie dat ons kan tot die kennis kom. Wat beteken dit om in Christus te woon? Om sy woord te gehoorsaam. Om te hoor wat sê God se woord vir ons. Wanneer ons in u bly, in u woon. En soos die laaste vers gesê, ons moet in hom woon tot op die dag wanneer Jesus ons kom haal. Dit help nie ons begin nie, maar ons eindig dit nie. Maar wanneer ons besluit neem, soos die woord sê, om te woon beteken, ek neem 'n besluit, ek gaan 'n keuse maak, ek gaan in Christus woon. En daarom sê ek vanoggend, Vader, hier is ons. Ons wil in u woon.
En u woord moet 'n verskil maak in deur ons. Dankie dat ons dit kan uitleef. Nie net sê nie, maar ons kan dit ook uitleef. Christus, ek woon in u. Ek bly in Jesus. En dankie dat u ons aanvaar het en genooi het om by u woning te kom maak. Gees van God, laat dit die dryfveer wees in hierdie week in ons lewens en vir die res van die tyd totdat Jesus kom, dat ons sal die waarborg hê, ons woon in hom. In Jesus mooi naam vra ek dit. Amen. Mag die Here u ryklik seën. Mag die Here met u wees in hierdie tyd.